Daar sy. Goed. Ons doen een video opname, so ons is nog bezig om een beetje gewoon te raak aan die en al die gadgets, soos wat hulle sê, en soos wat julle weet, het ons die afgelopen paar weke het ons uitgesaai op die Facebook platform, en man, is ek dan blij, dat ek nie weer een preek achter my studeerkamertafel moet opneem nie. Jo, dis een uitdaging, maar moet het ook al sê, die Here se woord is verkondig, en dis al wat saak maak is dat hy die lof en die eer kry. Nou, ek gaan vanmorgen een beetje met julle gesels oor een gedachte, wat die Here in my hart gelê het, en dit was eintlik na aanleiding van een message wat ek gekry het, Facebook, WhatsApp, wat noem hulle dit, een messenger, iemand het vir my een boodskapje gestuur, en dit was, het was net een kort gedachte geweest, Psalm 23, nou jy weet, as pastoor sê, hy gaan op Psalm 23 preek, dan sê jy vir jouself, jy het seker nie tyd gehad om voor te bereid, nee. Maar dit is nou glad nie die geval vanmorgen nie. Ou was eintlik Elsebele gewees daar in Engeland tyd gewees, ja, wat vir my boodskapie gestuur het. Iets korts om my te bemoedig. Jy weet, en terwyl ek die boodskapie lees, Psalm 23, toe besef ek net opnuut hoe belangrik het is dat ons mekaar bemoedig. Ons het allemaal aanmoediging en bemoediging nodig. Jy weet, broers en susters, die afgelope tyd het ek net so opnuut bewus geword net van die feit van ons gebrokenheid as mens. Jy weet, ons kan alles recht doen, en is wonderlik, en ons streef daarna om voorbeeldig te leef, en heilig te leef, en die beste lewe te leef, wat ons kan leef, en so, maar ons bly steeds gebroken mense. Jy weet, Paulus praat, en hy sê, ons het een skat in erdekryk. Ons is die erdekryk. Ons is nog nie daar nie, die heerlikheid is in ons, maar daar gaan een dag wees, wanneer ons die tydelike met die eeuwige verwissel, wat die breekbare erdekryk, een verheerlikte lichaam sal kry, en dan sal ons soos hy wees, en ons sal ons sien soos wat hy is. Maar tot dan, is ons in een gebroke wereld, gebroke realiteite, daar is dinge waarmee jy sukkel, miskien vanmorgen, daar is dinge wat challenging is vir jou in jou leven, en ek dink ons moet leer om echt te wees. Ons moet leer om echt te wees. Ons moet bykie ons maskers afhaal voor die Here. Goeie jene, nee. Ons maskers afhaal voor die Here. Hoe gepas is dit nou nie vanmorgen nie? Moet hulle nie nou afhaal nie. Maar ons moet leer om net genuine mense te wees voor God. Want God ken ons harte. Hy weet wat in elk geval wat jy bedink. En daar is baie skrif in die Bybel waar die Here ook sê. Hy sê vir Israel, hy sê, julle eer my met julle mond en met julle lippe. Hy sê, maar ek weet baie goed dat jou hart ver van my af is. En God is nie beïndruk met lippetaal nie. Hy sien recht deur elke aksie, deur elke poging. Hy stel belang in jou hart, hy stel belang in die welstand van jou hart. En hy wil hier dat ek en jy gezond moet wees. Die lichaam van Jesus was gebreek, nie net so dat ek en jy fysische gezondheid mag ervaar nie. Ek glo met my hele hart dat Jesus gesterf het aan die kruis, sy lichaam gebreek was vir ons, so dat ons op aarde gezond kan wees. En ek het nie amen gehoor nie, so ek neem aan jy deel nie die selwe oortuiging nie. Ek glo dit met my hele hart, dat ons gezond moet wees. Jesus wil ons lichaam moet gezond wees. Maar hy het nie gekom so dat ons lichamelik gezond kan wees nie, maar emotionele gezondheid. En dis die area waar die vijand mense gevang hou, is in die siel. Hier in die emoties, die gees wat God aan ons gegee het, sy gees is volmaak. Duivel kan niks aan jou en my gees doen nie. Dis volkome. God het sy gees in ons uitgestort, sê die woord van die Here. Hy het ons gees wat dood was van wie die sonde het, hy levend gemaakt en gewederbaar, duivel kan niks na hand doen nie, en teendeel, jy kan selfs eers niks aan die gees doen nie, want het behoort tot God. Maar jou siel, dis waar die probleem lê. Dis waar die vijand ons aanval, dis waar die vijand ons teister, dis waar hy ons wil afbreek, ons eie waarde, ons selfbeeld, een knou wil gee, leens aan ons wil vertel, aangaande ons identiteit, so dat ons verwijderd van God sal leef.
zodat daar distantie tussen jou en die Here zal komen. Dat jy nie bewust gaan leven van sy teenwoordigheid nie. En jy weet die Bijbel van die begin tot die einde gaan oor verhouding. God is een God wat in verhouding met jou en my wil leef. Intieme verhouding. Daarom het hy sy seun gegee. Hy het reeds voor die grondlegging van die wereld, het hy reeds een verbond met Christus gesluit, dat hy in die volheid van die tijd zou komen om deur sy eie sterwe heen, daar die scheiding, sonde scheiding, daar die middelmuur, wat is in God en mens bestaan het, weg te neem, zodat ek en jy in een intieme verhouding met die Vader kan leef. Dis die crux van die story. God soek een verhouding met jou en my. En, jy weet, ons is baie makkelijk, ons is baie vinnig om mekaar te vragen. Jy weet, is amper een sêding geword onder gelowiges, jy weet, ken jy die Here? Nee? Die persoonlijke verhouding met die Here. En dan sal iemand sê ja, maar dat is een groot verschil tussen om tot redding te gekomen het versus om een persoonlijke verhouding met hom te hê. En dis wat hy begeer vir jou en my. Hy wil hê dat daar intimiteit tussen ons moet wees. Ek wil een paar skrifgedeeltes met jou kwartier wat jou gedagtes aan die gang sal sit oor dit wat ek vanmôre met jou praat oor uit Psalm 23 uit, waar David kom en hy sê, die Here is my herder. Nou David kon een paar dinge gesê, hy kon gesê, die Here is een herder. Sou nie verkeerd gewees het, nie. Of hy kon gesê, die Here is die herder. Groot uitspraak, sterk uitspraak, die Here is die herder. Maar David sê, die Here is my herder. Hy maak het persoonlik. Woord van die Here sê in Jeremia 9 vers 23, so sê die Here, hy sê, laat die wijse hom nie beroem op sy wijsheid, en laat die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie. Laat die rijke hom nie beroem op sy rijkdom nie, maar luister wat sê hy, maar laat hy wat wil roem. God sê, as daar iets is waarin jy en ek kan roem in hierdie aardse lewe, dan is dit dat ons omken. Maar wat sê hy? Hy sê vers 24, hy sê, maar laat hy wat wil roem, hom hierop beroem, dat hy verstaan en my ken. En dan sê hy, dat ek die Here is wat goedertierend is, reg en geregtigheid op die aarde doen, want in die dinge het ek beha, spreek die Here. Die Here soek, hy soek vriendskap met jou en my. Hy is een God van intimiteit. En David het, wat lang voor die kruis geleef het, selfs in die tydperk onder die wet, waar mense van wie die bewustheid van sonde en die offersysteem en alles wat in die Ou Testament symbole en systeme voorgehou word, was hy eintlik veronderstel om nie die verhouding te hê wat hy gehad het met God nie. As jy gee die context en die tyd waarin hy geleef het, maar David het iets verstaan van die hart en die karakter van God. En dit is dat die lewende Skepper God een verhouding met jou en met my wil hê. Vanmôre is ek hier om jou te kom bemoedig en vir jou te kom herinner daaraan dat in al hierdie dinge wat gebeur met ons in hierdie gebroke wêreld waar ons leef, miskien sit jy in een krisis vanmôre. Dis dalk siekte, dis dalk financiële krisis wat jy het, dis dalk een werksituasie, jou besigheid het in hierdie grendeltyd skade gelei, jy is dalk nog eers terug by die werk, jy is werkloos, wat ook al dit mag wees vanmôre, ek is hier vanmôre met een woord van die Here aan jou, om jou te kom vanmôre herinner daaraan, dat die Here nie ver is nie, maar naby is. Hy is jou herder, hy is jou pa, hy is jou hemelse Vader, en jou hemelse Vader kom vanmôre en hy sê, ek sal sorg vir jou. Amen. Ek sal sorg vir jou. David sê in Psalm 23, hy sê, die Here is my herder, ek sal aan niks ontbreek nie.
Ek sal dan niks ontbreek nie. Luister vanmorgen, ek wil herinner aan Johannes 10 vers 11, waar Jesus aan die woord is, hy sê, ek is die goeie herder, en die goeie herder lees sy lewe af vir die skape. En die goeie herder, ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en ek word deur my eie geken. Weet jy, baie keer in ons levens, voel ons ver verwyder van God af, vooral wanneer ons in krisistye van ons levens kom. En dis juist daar in jou krisis waar die vijand op sy sterkste toeslaan om jou te probeer oortuig dat God nie werkelijk goed is nie. Jy sien, ons wil baie keer ons verwysing van wie God is meet aan dit wat ons op aarde beleef. En daar lê ons probleem, daar lê ons vind. Misschien is dit hoe jy groot geword het, misschien kyk jy na jou omstandighede, dalk het jy vir 'n lang tyd gebid en daar het nie uitkoms gekom nie, daar het nie deurbraak gekom nie, en jy wil daar die goed gebruik as 'n verwysing om God se karakter te beskryf. Maar as kinders van God, het ek en jy vanmorgen nodig om terug te gaan na die woord van God toe, en te gaan sien, wat sê die woord van die Here, wie is hier die herder, wat David vir ons in die psalms beskryf. Hy sê, ek is die goeie herder, wat my lewe aflê vir die skape. Ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en ek word deur my eie geken. Wonderlik is dit nie vanmorgen om te weet, dat hier die elemente van die nagmaal wat vanmorgen hier is, verkondig vanmorgen vir ons die boodskap bo alle omstandighede dat God ons liefhet en dat hy vir ons goed is. Daarom kom Paulus in Filippense 4:19 en hy sê, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Hy kom in Filippense 4:6 en hy sê, wees oor niks besorgd nie. Ek is nie van jou nie, maar wow, ek was oor baie dinge besorgd gewees hierdie afgelope 2 maande. Maar ek weet is net ek. Ek weet is net ek. Nee, ons almal het besorgdhede. Terwyl ek hierdie banke geloop het vanmôre en 'n paar gesprekke gevoer het, kon ek hoor dat daar nog steeds besorgdhede was. Maar luister, ek wil vanmôre vir jou na jou toe kom en vir jou sê, ons het nodig om vanmôre, en ek kan dit nie anders uitdruk soos Engels sê, we need to behold the beauty and the glory of Jesus. Ons het nodig om vanmôre 'n bietjie verby hierdie omstandighede te kyk en opnuut te fokus op wie God is, op wie sy karakter is, wat sy karakter is, dat hy goedertierend is, dat hy liefdevol is, dat hy getrou is, dat sy woord vir ons sê dat hy beloof het, dat maak nie saak wat jy deurgaan nie, dat hy jou nooit sal begewe en jou nooit sal verlaat nie. Luister vanmorgen kerk, as ons nie vanmorgen daai waarheid kan behold nie, dan is het moontlik dat iets soos die nagmaal dalk vir jou my net ritueel geword het vanmorgen. Dat Paulus sê, ons moet die elemente van die nagmaal onderskei vanmorgen. Hy sê, daarom is daar sommige onder ons wat siek geword het, daar sommige wat dalk al gesterf het, en my interpretatie daarvan is dat daar die dinge baie keer in ons lewens gebeur, omdat ons vergeet wat die woord van die Here vir ons sê, aangaande dit wat die elemente van ons voorgaan. Namelijk dat Jesus gekom het, om jou nie net met die Vader te versoen, so dat jy 'n intieme verhouding kan hê nie, maar dat hy gekom het, so dat jy en ek gesond kan wees, so dat ons verlos van sonde kan wees, so dat ons verlos kan wees van die houvas, wat hierdie wêreld en Satan op ons lê, en so dat deur die wonde van Jesus, daar vir jou genesing kan. Jesus wil jou gesond hê. Hy wil jou gesond hê. Hy wil jou emosioneel gesond hê. En die manier waarop ek en jy gesond word, is deur intiem te verkeer met hom. Hoe meer ons in sy teenwoordigheid kom, hoe meer het hy geleentheid om homself in ons te deponeer. Hoe meer word ons harte, hoe meer word ons denke gewas deur die waarhede van die woord, en hoe meer begin die lewe van Christus in ons deur te breek. Ek wil jou vanmorgen kom bemoedig en vir jou sê dat hierdie
grendeltyd en hierdie COVID-19 virus, wat ook al hulle hom wil noem, het nie die plan van God vir jou lewe gekanselleer nie. Wil jy dit hoor vanmôre? Hy het lank voordat hierdie ding sy verskyning gemaak het, het hy reeds geweet het gaan gebeur en sy beloftes hou stand van die begin tot die einde. Ek wil jou vra, man, ek wil jou vanmôre kom bemoedig om die beloftes van die Here weer te gaan ophou voor die Here. Elke profetiese woord wat uitgegaan het oor jou lewe, elke belofte van die woord van God, luister vanmôre, Paulus sê, in Christus Jesus is dit ja en amen. Dis ja en amen. Jy weet, die vijand het hard probeer om in hierdie tyd ons denke te bereik, om ons negatief te maak, om ons ongelowig te laat, om te sê, maar waar is God in al hierdie dinge? Ek meen, ons is menslik. Kom kerk, is dit nie so nie? Hoeveel van ons het nie al gebid en gevra, Here, maar waarom hierdie COVID-virus? Waarom het hierdie toegelaat, Here? Waarom vat hierdie nie weg nie? Here, ons bid dan week na week dat hierdie virus moet wegvat uit die wereld uit en het gaan nie weg nie. En ek het vanmôre in eerste diens vir ons mense gesê, my broer, my sister, ons moet altyd voor oë hou dat God baie groter is as 'n virus. Dat God baie groter is as jou en my omstandighede. Dat God groter is as enigiets wat jy vanmôre in die oë kan staar. En daarom moet ons vanmôre besef dat die gedagtes van God is nie jou en my gedagtes nie. Sy wee is nie ons wee nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy en ek kan rus vind in die wete. Dat al verstaan ons nie alles nie, God bly in beheer. Hy is agter die skerms besig om alles ten goede te laat meewerk vir die wat hom liefhet. Want hy is die goeie herder vanmôre. Sê Here, maar ek gaan deur 'n moeilike tyd, Here, ek het nie geld in die bank nie, my besigheid is toe en Here, dit gaan erg hier so by my. Here sê, wees rustig my kind. Want as jou fokus net op materiële dinge gaan wees, dan gaan die karakter van Christus in ons nooit geleentheid kry om na vore te tree nie. Praat vanmôre met iemand en die persoon sê, dis goed om partykeer swaar te kry. En ons hou nie daarvan om dit te hoor nie. Niemand van ons hou daarvan nie. Maar kan ek vir die vanmôre sê, dis juist in die swaar kry tye van ons lewens wat die suiwerheid van ons geloof na vore tree. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, is hierdie ding wat oor die wêreld gekom het en oor ons as 'n gemeenskap en ook oor die kerk, is dit ook 'n siftingstyd vir baie mense in hulle lewens. En daarom het ek gepleit by ons mense en ek pleit steeds dat ons sal inleen in gebed, dat ons sal inleen in ons verhouding met die Here, want kom ek sê vir die vanmôre my broer, my suster, jy weet so goed as ek, as die krisisse kom in ons lewens, is dit net jou en my persoonlike verhouding met Jesus wat ons sal deerdra. Sal ons gaan deerdra. En die hart van die Here is oop. Hy wil 'n verhouding met ons hê. Baie keer beleef ons nie sy teenwoordigheid nie, is nie omdat hy onwillig is om ons in sy teenwoordigheid in te laat nie. Dis omdat ons net so 'n bietjie uit die oog verloor het wie hy werklik is. Dat hy goed is en dat hy die goeie herder is en dat hy midde van omstandighede steeds in beheer is. Ek wil vanmôre vir jou sê dat ons gaan sterker uit hierdie ding uitkom as wat ons in hom ingegaan het. Ons gaan sterker hier uitkom. Maar ons moet terselfdertyd weet dat Jesus vir Petrus gesê het, as hy Petrus, Petrus, die duivel het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir julle gebid dat julle geloof nie skipbreek gaan lê nie. En ons moet vashou aan die Here, broers en susters. Ek wil vanmôre kom en ek hou die tyd op. Vanmôre wil ek, as ek net hierdie gedagte in jou midde kan laat, en ek toe na die eerste diens huis toe gaan, te sê vir my vrou, ek kan nie glo nie, ek het uit 6 verse het ek net by die eerste vers, nie eers by die eerste vers verbygekom nie. Maar dis goed so, 100%. Ek voel vanmôre praat die Here met sy kerk, met ons, wat deur 'n moeilike tyd kom, wat houe gevat het, wat
zwaar getrek het in die tijd. En hij wil ons komen herinneren dat hij ons pa is, dat hij een goede pa is, dat hij een herder is, dat zorgt voor zijn schapen. En dat niks jou en mij zal ontbreken. Weet je, broers en zusters, ik heb achtergekomen al in die leven. Baie van die goed wat ik baie keer van die Here vra, en wat ik denk ontbreken in mijn leven. Als ik een beetje stil raak en met vader van gesels, dan hoor ik vader sê vir my, Michael, het jy regtig al die dinge nodig? En dan begin ik redeneer, want ik weet nou in wat richting die gesprek gaan. Ja, jyre, ek het dit nodig, ek het hierdie goed nodig, en ek is oortuig daarvan, en ek kan 'n klop argumente aanvoer, om seker te maak dat die Here nou verstaan waarom ek hierdie goeders nodig het. En dis mos hoe vader praat ons met ons. Kind-vader verhouding. Maar als ik een bietjie bij hom vertoef, dan stroop hy my van al hierdie goed en hy sê vir my, weet jy wat, as jy my seun in jou hart het, dan het jy niks meer nodig nie. Jy sien, want as ons Jesus ontdek, dan ontdek ons een paar dinge saam met Jesus. Ons ontdek een vrede, wat alle verstand te boven gaan. Van die dinge haywire gaan in jou wereld. En dis rof daar buiten. En jy weet nie wat er kan toe nie. Is daar een plek hier binnen in Christus waar ek rus kan vind. Ek kan loop met een blydskap, al het ek nie alles wat ek dink ek nodig het nie. Want ek het Jesus, die goeie herder, ontdek, en hy is in my lewe. Paulus in Romeine, hy sê, want die koninkryk van God, die heerskappy van God, is nie spys en drank nie. Hy sê, maar geregtigheid verwys na die verhouding wat God deur sy seun moontlik gemaak het. Relationship. Vriende, kom ek vir jy vanmorgen sê, jy kan alles in die lewe, but if you don't have Jesus, you have nothing. Die woord van die Here sê, Jesus kom in Matteus 24 en hy sê, en hy hou een beeld voor van die einde van die aardse lewe, en hy sê, dan is daar twee groepe mense wat voor ons sal staan, en vir die een sal hy sê, kom in die vreugde van jou Heer, maar vir die ander gaan hy sê, gaan weg van my af, want ek het julle nie geken nie. Die grootste blessing, die grootste skat wat ek en jy ooit kan ontdek in die aarde, is om Jesus te vind. En as jy Jesus gevind het, is dit genoeg. En ek wil vanmorgen jou laat met hierdie gedagte. Jesus kom in Matteus 6 vers 33 en hy sê, nadat mense na hom toe gekom het en vir hom gesê het, Here, ons het al hierdie goed nodig, Here, dis kos en dis klere en dis, jy kan duidelik hoor dat die mense wat na Jesus toe gekom het, kom na hom toe met een aardse ingesteldheid, dis een materiële verwagting, dis materiële nood, dis materiële behoeftes en die smeer. En dan kom Jesus en hy sê vir hulle, hy sê, wat bekommer julle julleself oor die dag van môre? Hy sê, julle wat nie eens weet of julle môre hier gaan wees nie. Nie van ons weet vanmôre of ons laaste sandkorrelkie nie dalk vandag nie die uurgras gaan hardloop nie. En raai wat, dan kan jy nie die venter trailer, jy kan hom gaan afvat, jy gaan my saam kan vat nie. Jy gaan my saam vat nie. Besigheid gaan nie saamvat nie, jou trofees, jou sporttoekennings, jou prachtige tuin waarin jy soveel ure spandeer, al jou goeders, jy gaan niks saamvat nie. Luister vanmôre, al wat jy kan saamvat in ewigheid in. Die skat in jou hart en die mense wat God vir jou gegee het. Dis al wat waarde het. Hier en in die lewe hierna. Maar weet jy wat, ons laat baie keer toe dat die aardse goed ons verhoudinge, wat eintlik die belangrikste is, skade aanrig. So vanoggend wil ek vir jou kom sê, broers en susters, Jesus se woorde, Matteus 6 vers 33, en daarmee sluit ek af. Jesus sê, but seek ye first the kingdom of God. Die koninkryk waarna hy verwys, is die heerskappy van Christus in jou lewe. Seek Jesus. Soek hom.
soek die skat, besiew sy teenwoordigheid met gebed en die woord van God. Hierdie boek sal jou deerdra. Hoor wat ek vir jou sê, in die finale analyse is dit net jy en God. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and I say, and all the other things will be added unto you. Is dit nie wonderlik vir môre nie? Al die ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Soek die skat, soek Jesus. Kom ons sluit die oë. Vader, ons kom vanmôre na u toe, Here. Wat 'n voorreg om vanmôre Jesus in ons lewe te kan hê. Wat 'n voorreg is dit nie vanoggend om te kan weet ons kan u ken, ons kan in 'n persoonlike verhouding met u staan. En Here, dankie dat ons daardie skat Jesus ontdek het. En dankie dat daardie skat alle ander skatte oortref. Dankie dat u genoeg is vir ons. Dankie dat u midde van moeilike omstandighede vrede werk wat alle verstand te boven gaan. Dankie Here dat die vijand ons blydskap van ons nie kan steel nie. Hy kan dit nie van ons roof nie, want hy wat in ons is, is groter as hy wat in hierdie wereld is. En ek kom vanmôre Here, en ons maak die belydenis van ons hart. Psalm 23 wat sê, die Here is my herder. My herder. Daarom sal ek niks ontbreek nie. Vader, my gebed vanmôre is dat u by die harte ken, u by die omstandighede ken. Here, sal u vanmôre kom en sal u elke persoon in elke huis ontmoet op die vlak van hulle behoefte, Here. Daar waar daar nood is vanmôre, daar waar daar omstandighede is vanmôre, Here, ek vra dat u vanmôre u hand van genade sal uitstrek na elke persoon, Here. Het sy dit in 'n finansiële verknorsing is, het sy dit in 'n huwelik is, het sy dit, Here, in gesondheid is, wat ook al dit mag wees vanmôre. Here, ons verklaar vanmôre dat u maak die pad vir ons gelyk, want Jesus ons herder loop voor ons uit. U beloof dat u ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. En ons wil jou bid vanmôre as die goeie herder. Die goeie herder wat sy lewe afgelê het vir die skape en wat gesê het, as ek my eie seun vir julle nie terughou het nie, hoe sal ek julle nie ook alles genadiglik skenk nie. En ons dankie daarvoor.